2 Petrus 1, vanaf vers 1 tot 12. Van Simon Petrus, een dienaar en apostel van Jezus Christus, aan die wat door die rechtvaardige beskikking van ons God en verlosser Jezus Christus, diezelfde kostbare geloof als ons ontvang het, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, door julle kennis van God en van Jezus ons Here. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te leven en om hom te dien. Dit kom doordat ons hom ken wat ons geroep het door sy heerlijkheid en mag. Door dit te doen het hy ons die kostbaarste en die allergrootste gaves geskenk wat hy beloof het. Daardoor kan julle die verderf ontvlug wat die begeerlijkheid in die wereld aan die werk is en deel kry aan die goddelike natuur. En juist om hierdie rede moet julle alles in die strijd werp om julle geloof te verryk met deugsaamheid. Die deugsaamheid met kennis, die kennis met selfbeheersing, selfbeheersing met volharding, die volharding met godsvrug, die godsvrug met liefde onder mekaar en die liefde onder mekaar met liefde vir alle mense. As julle dit alles besit en dit neem steeds toe, sal julle met ijver en met vrug ons Here Jesus Christus beter leer ken. Iemand wat hierdie dinge nog nie sy eie gemaak het, is kortsigtig, nog erger, hulle is blind, het vergeet dat hy van sy vroegere sondes gereinig is. Daarom, broers, moet julle julle des te meer daarvoor beijver, om deur julle leven te bewys dat God julle geroep en verkies het. As julle hierdie dinge doen, sal julle nooit struikel nie, en dan sal daar vir julle vrye en feestelike toegang wees tot die ewige koninkryk van ons Here en verlosser Jesus Christus. Met die rede sal ek julle altyd aan hierdie dinge herinner, al weet julle dit en al staan julle reeds vast in die waarheid wat aan julle bekend gemaak is. En ons lees tot sover vanoggend. Nou, my geloofsfamilie, ek is nogal bang vir 2024. Dit is een baie groot jaar in ons gemeentese geskiedenis. Dani gaan aftree en vir die eerste keer in my leven gaan ek waarschijnlijk die ouerdominee van die gemeente word. Ons moet een nieuwe leraar kry. Ons leef ook in een wereld wat dreig om in een wereldoorlog te ontaard op die oomblik. Daar is so baie chaos in die wereld rondom ons en daar is so afname in die liefde wat mense vir die Here het en vir sy kerk. En ek stoei nogal oor kerk en wereld in my binnenkamer met die Here. En betyde daar voel het of hierdie golwe van hierdie tyd nogal baie hoog is. Maar dan kom vanoggend sy teks weer op. En dan kom die Here en herinner my aan 'n paar groot, eeuwenoue waarhede. Die Here herinner my aan die geskiedenis. En hy vra vir my, dink ek nie dat hy dalk al die dinge al reeds in die verlede gesien het nie. Prediker sê, daar is niks niets onder die son nie. Dit wat was, dit is en sal weer wees. En die Here het dit alles al sien kom. Die Here herinner my persoonlik aan dat ek nie verantwoordelik is om die wêreld te red nie. Dis sy werk. Maar ek het 'n groot verantwoordelikheid in hierdie tye. Ek het een lewe by die Here gekry vir hier en vir nou. Ek leef nie toevallig nou nie. Ek sê toevallig hier nie. Die Here kies ons lewe. Ons plek waar ons gebore is, ons gawes, ons tye, die mense wat in ons lewe toevoeg. En die Here gee vir ons die vermoë om keuses te maak rondom al die dinge.
Ek dink hierdie gaan dalk 'n uitdagende jaar vir elkeen van ons wees. En elkeen van ons gaan keuses maak in hierdie jaar. Ander beginsel wat gaan plaasvind is die saai beginsel. Groot ding wat jy oor en oor in die Bybel lees, van dit wat jy saai, gaan jy oes. Dit wat jy bietjie van saai, gaan jy baie van oes. En as jy in vrees probeer aanpak, gaan dit net al hoe erger word in die jaar. As jy niks doen nie, gaan jy ook niks bereik nie. Maar as ons die Here vertrou en sy gees toelaat om ons in beweging te bring met ons gawes, ons geleenthede, dan glo ek, daar gaan wonderlike dinge gebeur. Die een woordjie wat na my kant toe gekom het in my binnenkamer is die woord entousiasties. En hy is direk uit die Griekse twee woorde afgelei. Dis die woorde en theos, om in die Here te wees. En dis toch wat Paulus oor en vir ons geleer het, is om te sê, ek en jy is deur geloof in Christus gewortel. Ons vind ons lewe in verhouding met die Here. En wanneer ons in die Here is, wanneer die gees van die Here ons in beweging bring, dan is ons enthousiasties. Mag ek en jy vanjaar enthousiasties wees, in die Here wees, voluit aan die gang wees met die krag van die gees. En daarom wil ek vanoggend uit hierdie teksgedeelte 'n paar beginsels met julle deel, wat ons gaan help om enthousiasties te leef en te groei en wonderwerke te sien in 'n uitdagende tyd. Net twee groot gedagtes vanoggend. Die eerste een is onthou wie jy is. En dan die tweede een gaan wees onthou wat jou verantwoordelikheid is. Maar kom ons kyk eers onthou wie jy is. Petrus skryf sy brief in vers 2 aan mense wat dieselfde kosbare geloof as hy by die Here ontvang het. Hoe het ons dit ontvang? Petrus sê deur die regverdige beskikking van ons God en Verlosser, Jesus Christus. Groot woorde beteken net Jesus het jou eerste raak gesien. Jesus het jou eerste gekies. Jy sê dit baie mooi as jy sien hoe die Jesus sy disippels geroep het. Dan staan daar Jesus het hulle eerste raak gesien en toe na hulle toe gestap en sê kom volg my. Eintlik is dit waar by jou lewe ook. Die Here het ons eerste raak gesien. En die Here het vir jou en vir my gesê kom volg my. Kom wees my disipel, kom leef 'n lewe van geestelike avontuur saam met my. Nog lank voor ek en jy kon kies het die Here Jesus vir ons gekies. Het hy met ons in gedagte aan 'n kruis gesterf? Het hy die prys betaal vir al ons gebreke? Ons is duur gekoop en vrygemaak, sodat as ons by vers 3 net nou kom, sodat ons nie verskonings kan hê nie. Elkeen van ons is gelowiges omdat Jesus eerste na ons toe uitgereik het. Ons het genade by hom ontvang, sonder hy genade was dit te vergeefs. Al probeer ons hoe hard, ons kan nie onsself red nie. En daarom ons het die genade van die Here Jesus nodig om kind van God te wees. En toe daar die genade in ons harte bly plek kry, toe kom die Here met die tweede mooi gawe en hy vul ons met sy vrede. Vrede tussen ons en God. Vrydag se eerste begrafnis van die jaar was op Romeine 5. Omdat ons glo, is daar nou vrede tussen ons en God, sê Romeine 5 vers 1. Die Here wil vir jou vrede gee, vrede met hom, vrede met jou naaste, maar ook vrede in jouself. En hoe gebeur dit? Hoe weet ons dit in ons eie lewe? Petrus sê dit kom deur die kennis wat ons het van ons Here Jesus, ons God en ons Verlosser. Jy het kennis van die Here nodig. Jy is geroep om saam met Jesus te lewe, om enthousiasties die pad saam met hom te loop, om hom al hoe beter te leer ken. Jy stap 'n uitdagende pad in hierdie wêreld, maar genade en vrede hou jou op die regte pad. En nou wens ek vers 3 kan ek eintlik 'n yskas magneet vir elkeen van ons gee.
Ek wens, jy kan hierdie vers vat en het amper die lese maak van 2024 met al sy uitdagings. Want weet julle, dit was nog altyd waar van die eerste gelowiges af, deur die moeilikste tye heen, tot vandag. En het sal so wees totdat Jesus terugkom. Vers 3 vat al ons verskonings weg. Want vers 3 sê, sy goddelike krag het ons alles geskenk, wat ons nodig het om te lewe en om hom te dien. Hy het vir jou alles gegee wat jy nodig het om te lewe en om hom te dien. Al die toerusting wat jy nodig het om jou lewenstaak te doen, is reeds vir jou beskikbaar. Hy het vir jou lewe gegee, hy het vir jou gesondheid gegee, dat jy gesond genoeg is om vandag hier te kan wees. Hy het vir jou unieke gawes gegee, 'n gesin, geleenthede, en uiteindelik die krag wat jy nodig het, om by jou doel uit te kom. Hy het ons gered, alles gedoen wat ons nodig het, sodat ons die lewe as gawe uit sy hand kan ontvang. En dan is dit interessant, die Here vra baie van ons, maar hy vra niks van ons wat hy nie eerste vir ons gee nie. Wat beteken dit dan vir jou en vir my? Dit beteken dat die Here ons roep vir 2024 om voluit vir hom te kom lewe. Ons lewe in 'n wêreld wat vergaan, sê vers 4. In die wêreld is die menslike begeerlikheid aan die werk. Beteken eintlik maar mense doen dit wat hulle voorlus is. En dis hoekom die wêreld lyk soos wat hy lyk. Dis hoekom die wêreld besig is om te vergaan. Dis nie die Here se plan vir die wêreld nie. Daarom is die Here met sy kinders besig, sodat ons die ware lewe in hierdie vergaande wêreld kan kry. Deur die gawes van die Here, deur sy verlossing, die genadegawes wat ons gekry het, die krag van die Heilige Gees wat in ons werk, wat Jesus ook uit die dood opgewek het, en deur dit alles het die Here ons begin nuut maak. Sê Petrus, die alternatief op die vergaande wêreld is om so deur die Here nuut gemaak te word dat jy deel kry aan die goddelike natuur. En dat is so'n belangrike vers, so dat jy kan weet wie jy is. Wat maak dat ons nie in beweging vir die Here kom nie? Wat maak dat ons die gawes wat die Here vir ons gegee het onder 'n maat emmer wegsteek? Dat ons nie altyd doen wat die Here vra nie. Hoekom lyk die Here se kerk baie keer so pap in tye wat die wêreld die kerk dringend nodig het? Ek dink omdat ons nie besef wie ons in die Here is nie. Ons kies baie keer nog die wêreld se begeerlikheid. Ons is baie keer lui, laks en ongehoorsaam. Terwyl die avontuur wat beskikbaar is, is om meer en meer soos Jesus te wees. Al hoe meer in geloof te wandel. Al hoe meer te sien wat die Here kan doen wanneer sy kerk en sy gelowiges begin bid, begin werk en begin leef soos Jesus. Dis die uitdaging vir ons hierdie jaar om meer en meer soos Jesus te word, meer en meer te groei in ons vertroue dat sy goddelike natuur al hoe meer ons lewens vat plek kan kry. Wie is ons? Ons is mense wat duur gekoop is, deur genade en vrede aan die Here verbind is. Mense wat besig is om na die beeld van Jesus herstel te word. Wat is ons verantwoordelikheid? Die Here het ons nie geroep net om Sondag kerk toe te kom nie. Die Here het geroep om sy kerk in die wêreld te wees. Die Here vra nie net van ons die uur wat ons op 'n Sondag in die kerkgebou sit of die 5 minute wat ons bid voordat ons gaan slaap nie. Die Here vra van jou en van my disipelskap om in Jesus se voetspore te kom wandel. Dis waarvoor Jesus ons vrygemaak het. Dis wat sy hele woord sê wat hy ons kom roep het om te wees. Disipels.
Mensen wat in Jezus' voetsporen stap. En daarom is geloof niet net iets abstract, daar ergens in een compartimentje van ons hart nie. Dit is een levenswijze. En daarom het die gedeelte lig vir ons uit wat ons verantwoordelijkheid is, waarin ons elkeen moet groei in 2024. En die eerste een is, jylle moet alles in die strijd werp om jylle geloof te verryk met deegsaamheid. Deegsaamheid, groot woord, dit het niks met de bakkerij uit te waai nie. Geloof wat oorgaan in dade, om Jesus sy hande en voete in die wereld te wees, om sy oë te wees wat dit raak sien, wat stikkend is, en dan die voete wat gaan daar waar die nood is, en die hande wat betrokken raak daar waar die seer van die wereld is. Die tweede ene, jou geloof moet oorgaan en verryk word deur kennis. Jy het tyd saam met die Here elke dag nodig in sy woord. Jy het 'n daaglikse afspraak met die Here nodig in jou binnenkamer. Hoe lyk jou persoonlike stilte tyd op die oomblik? As jy eerlik moet wees, hoeveel tyd spandeer jy in die Here se woord per week? Net vir interessantheid, hoe vergelyk daar die tyd met jou screen time report wat jy van jou selfoon af kry? Hoeveel tyd spandeer jy om die kennis van die Here in jou lewe te laat groei? En wat gaan jy in 2024 daaromtrent doen? Ek hou eintlik baie daarvan om vir die belydenisklas gee ek elke jaar 'n geestelike dagboek. Sommige net 'n boekie. Te sê, dis jou reisjoernaal. Gaan skryf neer wat die Here mee besig is. Leer van die Here. Vertrou hom, skryf het neer. Dan die derde een is selfbeheersing. Om beheer oor jouself te vat. Om nie net te doen waarvoor jy lus is, sê, want dis jou gemakzone. As het van onsself afhang, doen ons niks. Dan doen ons net wat lekker is. En groei vind aan die kant ons gemakzone plaas. Dit vat selfbeheersing om jouself aan die oor te vat en na jou binnenkamer toe te sleep, om tyd saam met die Here te spandeer. Dit vat selfbeheersing om die verkeerde dinge in jou lewe nee voor te sê, om die luiheid te oorwin, om na liggaam, siel en gees te oefen, gesonde gewoontes aan te leer, om met dissipline te leef. Dissipline, die kom van dieselfde stamwoord af as die woord disipel. 'N disipel het dissipline, het jou geestelike dissipline wat vir jou help vorm na liggaam, siel en gees. En dan moet jou selfbeheersing verryk word met volharding. Baie interessant, hulle sê is omtrent hierdie dag, 14de Januarie, wat die meeste nuwejaarsvoornemens begin sneuwel. Want so na elke Kersfees se oor eet, dan het ons allemaal wonderlike nuwe voornemens. Van hoe gaan ons hierdie jaar beter doen? Meer oefen, reg oefen, orde skep, groei in sekere terreine van ons lewe. En dan begin die gemakzone weer intree van, ek sal môre doen. En julle ken daai môre, môre word oormôre. En so stel ons uit tot ons afstel. Selfbeheersing is om jouself te beheer. Om jouself te dwing om die regte goed te doen tot eer van die Here. Maar ook om die verkeerde goeders nee voor te sê. Volharding, aanhou met die regte ding. Totdat ons by die wenstreep uitkom. Volharding lei na Godsvrug. Moeilike woordkie, al hoe meer soos die beeld van Jesus in die wereld te lyk, al hoe meer die vrug van die gees uit te straal in die wereld, om sigbare resultate in ons geloofslewe te hê. Hoe sien die wereld dat ek en jy, kinders van die Here, hulle kyk nie net na jou kar wat hier buite staan nie, hulle meet jou dan hoe hulle jou by die werkplek sien in die week, en hoe kan jy sy eetsaal, daar waar jy besigheid doen, daar waar jy by skool gaan wees, van woensdag af. Hoe tree jy op
in die wereld, wanneer niemand anders kijkt nie. Wat een verschil maakt jouw geloof en die manier hoe je optreedt. Door Gods vrug kan die Heere die dorheid en die doodsheid van die wereld verander. Die kinders van die Heere wat voluit leef en een verschil maak. Maar dan die volgende een wat ons Gods vrug leid na liefde onder mekaar. Die eerste vrug van die Heilige Geest is liefde. Sy groot werk is om ons terug te vat na ontwerperspecificaties toe. Ons is gemaakt als beeld van die Heere, sê Genesis 1 vers 28. God is liefde, sê 1 Johannes 4 vers 17. Ons is gemaakt om soos die Heere lief te hê. Dis waarvoor die Heere ons geskaap het, om sy beeld in die wereld te wees. Met die sondeval het gebreek, het ons Jesus as Heere leer ken het, het genade en vrede ons weer begin herstel, zodat ons kan lief hê. Die liefde van mekaar is niet net woorde nie. Dit staan dwars deur die Nieuwe Testament as Jesus' belangrijkste opdracht. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. En die mekaar tekste is dwars deur die hele Nieuwe Testament. Wat een verantwoordelijkheid ons het teenoor mekaar. Nou, om by Jesus' opdracht uit te komen, is het niet genoeg om net zondag in die eredienste kom sit en net die ander te groet nie. Hoe dien ons mekaar? Hoe help ons mekaar om voluit te leef vir die Heere? In ons gemeente is die omgegroepe een baie belangrike deel van die antwoord van die vraag. Hoe dien ons mekaar? Die omgegroepe is regtig een van die kanale wat vir jou baie help om betrokken te raak saam met ander gelowiges en om een verskil te maak ook in hulle lewens. Dat het nie net ek en die Heere is, maar ek saam met die Heere se familie, deel van sy lichaam. Die Nieuwe Testament ken nie een ek geloof, dit is altijd een ons geloof, deel van een geloofsgemeenskap wat een verskil maak in die wereld. Hoe gaan jy die ander kinders van jare lief hê in die jaar? Die Heere vraag dit van jou, gaan dink en gaan bid daaroor. En dan, as jy die kinders van jare lief hê, dan het jy getuienis taak in Godse wereld. Die Heere het die wereld lief. Die Heere die wereld se mense lief. So lief dat Johannes 3 vers 16 sê, dat hy sy seun gestuur het, so dat ons nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hoe gaan die wereld weet? Ons liefde vir alle mense buiten ons grense is verskriklik belangrik. Ons kan nie net die lief hê wat deel van ons huisgesin is nie. Ons kan nie net ons omgegroep lief hê nie. Ons kan nie net ons gemeentelede lief hê nie. Die Heere wil ons deur sy gees vat tot by liefde vir alle mense, om uiteindelik die mensdom met Jesus se oë te sien, dat hy hulle dier gekoop het, dat hy elke mens baie lief het en so graag wil sien. Petrus sê in die derde hoofstuk van hierdie boek, dat nie een van hulle verlore hoef te gaan nie, maar dat elke van hulle sal bekeer en die kans sal hê om gered te word. Die Heere daag jou en van my uit met volgende tekst, om te vragen hoe gaan jy 2024 anders maak? Of wil jy net nog een jaar, soos al die ander beleef? Of is het al die jaar wat jy uitzonderlijke jaar in jou geloofslewe gaan hê? Wat gaan het vir jou vra om te beplan, en te gehoorsaam, en te doen dit wat die Heere van jou vra? Die beloning is groot, vers 8 sê, as julle dit alles het en dit neem steeds toe, sal julle met ijver en met vrug ons Heere Jesus Christus beter leer ken. Dit is die wonderlikste ding wat kan gebeur het, as jy so gereed gemaakt word vir die ewigheid saam met Jesus. Dit is hoekom jy bestaan. Leer ken hom beter met ijver en met vrug. En dan die waarskuwing vers 9, as jy het nie deel van jou leven maak, dan is het asof jy vergeet het, dat jy dier gekoop is, dat Jesus vir jou in die kruis gesterf het. Dan sê jy is kortzichtig, jy sien nie wat die Heere vir jou bedoel het nie. Jy is eindelijk blind, jy mis die hele punt van dit wat die Heere vir jou leven beplan het. En dan die alternatief, daarom broers, moet jy jylle beijver, deur jylle leven te bewys, dat God jylle geroep en verkies het.
Bewijs dit deur jou lewe, sê Petrus. As jy die dinge doen, dan gaan jy nie struikel nie, jy gaan op die regte pad bly. Die pad van die lewe, die pad van groei. Dan sal daar vir jou vrye en feestelike toegang wees tot die ewige koninkryk van ons Here en Verlosser. Daar word vandag vir jou 'n groot ding gevra. En daardie vraag gaan jy voor die troon van die Here eendag beantwoord. Leef jy voluit vir Jesus? Span jy jou in om in jou geloof te groei? En as jy antwoord nog nee is, as jy eerlik is, wanneer gaan dit verander? Wanneer gaan jy in pas kom met dit wat die Here vir jou beplan het? Wat daar die lewe van avontuur om saam met Jesus te wees, om meer en meer soos hy te wees, om meer en meer te beleef hoe die Here jou gebruik as deel van sy oplossing vir die stikkende wereld. Dit is die Here se uitdaging vir ons elkeen van jaar. Gaan jy van jaar voluit vir Jesus leef? Amen.